Aan die begin van die jaar is ons baie opgewonde oor die moontlikhede wat die volgende dae, maande en jaar vir ons lewens kan inhou. Ons dink in detail daaroor, ons droom daarvan. Ons bespreek dit met mense en ons deel dit met ons familie, vriende en die mense rondom ons. Die afgelope woensdag het Dominee Thomas gepraat in detail oor die onsekerheid wat ons lewens kan intree van die een kant af gedurende hierdie tyd van die jaar. En daarom het ek het goed gedink om vandag 'n bietjie te praat oor die buurman aan die ander kant van ons lewens. Die buurman met die naam twyfel wat soms so ongewens in ons lewens arriveer. Ja, wanneer ons net dink dat alles in orde is en reg is, na 'n krisis, na 'n siekte, nadat ons deur bekommernis gegaan het en nadat ons net gevoel het al ons planne val in plek, dan kom twyfel en hy vra vir ons 'n klomp vrae. Hy vra vir ons of alles regtig in plek is, of dit wat ons beplan en wil gaan doen, of ons regtig seker is ons gaan daarmee slaag, of ons regtig voorbereid is op dit wat kan kom, en of ons dalk regtig gesond is en genees is nadat ons gesukkel het met siekte en vir tydperk nie kon funksioneer soos wat ons wou doen nie. Baie keer vra ons die vraag deur twyfel, is ons werklik waar goed genoeg? Is ons gelowig genoeg? Onthou ons nie die foute wat ons gemaak het deur die jaar nie, die mense wat ons te na gekom het in die verlede nie, hoe my taal my baie keer in die steek gelaat het nie, ja, hoe ek eintlik nie 'n goeie mens was nie. En daarom vra twyfel dan ook vir ons die vraag, hoekom sal die grote God hom met jou bemoei? Hoekom sal hy saam met jou wees op hierdie pad deur hierdie jaar? Ja, twyfel wil jou en my beroof. Twyfel wil jou en my verlam, sodat ons nie die hoop, die opgewondenheid en die motivering wat ons deur God en ons geloof kry in hierdie jaar kan leef en kan toepas nie. Nou twyfel wil jou en my isoleer, wil ons toesluit en wil ons laat wegkrimp in 'n onsekerheid, sodat ons wonder en twyfel oor die regte pad vorentoe en oor die nabyheid van God. Wanneer ons die woord van God lees, die Bybel, lees ons baie keer van gelowiges se stryd met twyfel. Maar die groot vraag is eintlik hoe God elke keer in hierdie situasies optree. In Genesis 15 lees ons hoe God na Abraham toe kom en sy verbond bevestig, maar dan twyfel Abraham en hy vra dat die Here dit op 'n manier met hom moet bevestig deur 'n offer. En die Here gee hom dan 'n opdrag. Maar dan is dit die Here wat sy belofte aan Abraham bevestig. Ons dink maar net aan Josef wat deur sy broers verkoop was en Egipte toe weggevoer is. Hoe moes hy nie getwyfel het nie? Maar God praat steeds deur Josef se drome met hom. God gebruik Josef om sy hele familie en sy verbond in stand te hou. So dink ons aan Moses wat geroep word deur God en dan sê hy nee Here, ek kan dit nie doen nie. Die twyfel betree hom. Stuur asseblief eerder vir Aaron. En dan stuur die Here hom en die Here laat hom nie in die steek nie. En so ook wanneer hy met die 10 gebooie van die berg afkom en die goue kalf staan daar omdat die volk getwyfel het, dan verbind God hom opnuut aan die volk omdat hy hulle nie in die steek laat nie. Daar selfs in die ballingskap wanneer die gelowiges weggevoer word, wanneer hulle glo dat God hulle verlaat het, ja, dan is God saam met Daniel en sy vriende binne in die leeukuil en die vuuroonde waarin hulle hulle self bevind. Psalm 139 wil vir jou en my sê, God ken jou. Hy ken jou en my twyfel en hy lei ons op die beproefde pad, soos die psalmdigter vra, sodat ons kan weet God is saam met ons op hierdie reis, dat ons sy nabyheid kan ervaar. Dis wanneer en waar ek en jy twyfel, waar twyfel ons lewens betree, waar twyfel ons planne in twyfel trek, wanneer ons wonder oor ons gesondheid, wanneer ons die beproefde pad in 2024 loop, kan ek en jy weet, God se antwoord vir jou en my is seker. Nou, Jesus Christus het deur die twyfel die pad na Golgotha gestap. Hy het sy hande aangebied, sodat die spykers daardeur geslaan kan word, sodat ek en jy nooit weer hoef te twyfel aan God se liefde, God se genade en God se verlossing. Ja, in hierdie jaar wat kom, in alles
wat ek en jy in hierdie jaar kan ervaar, die beproefde pad kan stap, het selfs in die dood, het twyfel sy angel verloor, en is twyfel sy woorde leeg. Heere ons almagtige God, U ken ons menslikheid, U weet dat ons baie keer twyfel, ten spyte van die sekerheid wat ons in U liefde en verlossing vind. En daarom vra ons, o Heere, Heilige Gees, versterk ons, vertroos ons, en lei ons op die beproefde pad, sodat ons verseker kan wees van U nabyheid. In die tye wanneer het goed is, laat ons U naam loof en prys. In die tye wanneer ons val, Heere, laat ons opstaan in U naam tot U eer. Help dat ons in elke situasie sal nader tot U, Heere, sodat die twyfel in ons lewens verdwyn en dat ons 'n sekerheid sal hê in die verlossing in U seun Jesus Christus. Ons bid dit in Sy naam alleen. Amen. Mag jy in hierdie jaar verseker wees van die pad wat jy stap met die Heere aan jou sy. Tot volgende keer. Totsiens.